ook gespeel vir Hoërskool Garsfontein. Dis waar. Baie van sy bloed, sweet en trane lê hier op Bere Park. Is die Bere wat inneem van die afskop. Dean Wilbers vinnig by. Van 'n vyfer wat dadelik stempel afdruk. Treintjie gevorm. Wilbers se regtervoet wat die praatwerk doen. Lawrence lang aangee. In die hande van Zoan Krieger wat na binne trap. Barron met die verdediging. Strafskop Elpies word vinnig gespeel. Dan staan 'n kaart. Ja, in die proses strafskop, tikskop, dan sommer 'n kaart ook. Wat so 3-4 meter loop. Hier kom 'n kaart, as dit nie 'n 3 is nie, as Garsie spelers wat lê. Gulde geleentheid, Lawrence. En hierdie keer is dit Lawrence wat laat val. Praat van die kaart en daar is die kaart. En dit gaan die tweede geel kaart vir Garsfontein wees. Hulle kan dit nie bekostig nie. Speel reeds sonder Lawrence die Jager. En is help mekaar wat bloedryk hier op Bere Park. Steeds kort. Manmoedige verdediging deur Garsfontein. Oppak en dryf, steeds die taktiek. En dan sit Van Drieten wat oorbars. Eerste punte vir Help Mekaar College. En die skade hier by Garsies is stil. Ja, 15-13, die somme klop op hierdie stadium nie vir die Garsfontein Bere nie. Kreer, hy maak geen fout nie, die vla wat omhoog skiet. En is 'n vol. Blom, Knighton wat reguit maak. Het Lawrence hande op die bal? Ja, sê meneer Marx. Maar hy is nie meer op sy voete nie. En 'n geleentheid vir Garsfontein hier. Joshua Gous met sy eerste stelskop van die Verseker Noordvaal Cup. Tref goed. Tel dadelik die skopkie gelop, is 3 punte. Gepluk grond toe. Is wettig indien dit dadelik gebeur met die baldraer. Kreer, Lawrence van die Kerk. Rolskop hier deur Zander van die Kerk. Pragtige spel. Ek sal nie sê hy speel gewoonlik skrimskakel nie. Manne oor, hy moet deur die hande, Blom moet hom deur die hande laat gaan. De Kok. Hy het genoeg vaart om aan die buitekant verby te kom. Opgepik deur Fourie wat wegkry. Garsie se eerste 3. En is die kantman Dirk Potgieter. Verlede jaar ook vir die Bere in aksie gewees. Verlede jaar in die akademie week in aksie gewees Joshua Gous. Hy is 'n skerp skutter van die skopkegel. En dan trek hy hom heeltemal links verby. Ja, wees wakker. Dis wat pas hier Erasmus ook sê. Hy sê wees wakker. En ons kan nie wag vir hom volgende week nie. Knighton. Pragtig kom hy oor die voorlyn, versprei na hulle maak Henry. Barron aan sy buitekant, dis Henry en Barron wat agterna sit. In die hande gekry deur Wilbers. Terug na Henry, nou Barron. Barron in die doellyn. Droen Barron in die hoekie. En dis wat die Bere kan doen. Wag hulle vir daardie bal, daar's 'n trietol op die bal. Teruggespeel. Dan is die ondersteuning daar. En niemand gaan vir Droen Barron keer nie. Elke keer fantasties kop deur Joshua Gous. 'n Paar brekers wat werk ook hier by Garsfontein. J.J. Strydom, voormalige Blitsbok, hy's deel van die LO departement, onderwyser hier by Hoërskool Garsfontein. Die skuif dryf. Hulle is 'n meter kort, hulle gaan nie gestuit word nie. Kwagga van 'n vyfer wat opstaan met bal in hand, wat hierdie wedstryd so om 'n swaai voltooi. Joshua Gous uit die skopstewels. Daar die reël. Gevaarlike lyn staan. Twee groepies. Gaan hulle in die middel van het gooi? Nee. Lyn staan word agtergewen en dadelik die rolmaal beweging met momentum. Onkeerbaar indien goed uitgevoer. En hier kom 'n geel kaart, 10-1, straf 3, ja. Ja. Hier gaan 'n man die trekpas ook kry, heeltemal uit 'n onkant posisie gespeel. En is Carlos waarmee hulle aanval is iets poëties. Gous. Lang aangee na Barron, nog 'n lang aangee Juvra George. Aan die buitekant Juvra George. Kry sy aangee weg na die jager. Eenvoudig briljant Juvra George. Gous. Krypie Gilbert, tref goed. Bla wat omhoog skiet. Op maar Juvra George se voete van goud. Neem hom aan die buitekant. Na die binne aangee. Na Lawrence de Jager. Wat soos hy na binne. Goeie spel deur die agste man. Agter die rug van der Vyver Gous val die voordeel aan. Kry sy aangee weg na JJ Fourie. Man uit Swakopmund in Namibië. Knighton. Binne aangee. O, te goed. Te goed Droon Barron en Keegan Knighton. Droon Barron en Juvra George. Dian van Aswegen, plaasvervanger skramskakel van die Bere nou op die veld. Hy vervang Dean Wilbers. George. Trap na binne, Juvra George ontduik twee verdedigers. Die vaartversnelling en dan die aftrap. Oh, fantasties. Gorgeous, gorgeous, soos die Engelsman sal sê. Ja, ek weer hoe hy uit spasie of uit kontak uit hardloop in spasie en daar is doodeenvoudig net nie spelers wat by hom kan bykom. Daar staan. Die beeld. Lawrence Creer van die Kerk. Kriege. Goeie loopie. En dan wil hy na binne trap, verloor sy balans. Maar kom tog oor die doellyn. Zoan Kriege wat afrond, maar weer Zander van die Kerk betrokke. Ek wil deel vorm van die reaksie, Kwagga van der Vyver. Dryf van Wyk, sy werk verrigting. Vierde bulperd, hierdie loskop voor hy van Garsfontein. Sakkie van Wyk. Nie afskop. Hom ook 'n geleentheid om sy voete te vind. Ja, en is die vla wat omhoog skiet. Vir my moeilik, want hulle speel ewe goed. Lang aangee. Ja, dinge torring bietjie los nou aan die kant van die Bere. Binne aangee. Vermaak speler reeds 'n wedstryd. Lemoen van der Linden. Pas op die veld gekom, die man van Groblersdal. En hy breker is ons net weer hier sien goeie spel deur Kelbrick. Wel en Vermaak wat wegkry na Lemoen van der Linden. Hou gerus Supersport School se Instagram dop. As jy die stem van rugby of die stem van netbal wil word, 'n geleentheid wil kry om in die King Price Derby reeks of in die Suzuki netbal reeks kommentaar te lewer, vorentoe geskop. Droon Barron. Is Barron wat in die hande kry. Joshua Gous in die doellyn. En meneer Marks wat sê dis aangeslaan. En ook dis die einde van die wedstryd, sê meneer Estiaan Marks.